Welkom by Stellenberg-gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Vandag is Maandag, 8 April, en ons gaan hierdie week bietjie saam reis deur die laaste deel van ons gemeente se belydenis om voortdurend te vernuwe. Ons het sowat 2 weke terug op Jesus se kruisiging, dood en opstanding gefokus. Ons het gevier dat Jesus vir my en vir jou so lief gehad het, dat hy bereid was om pyn en lyding te ervaar, sodat ek en jy skoon gewas kon word van al ons sonde, sodat ek en jy nuwe mense in Christus kon word. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby en die nuwe het gekom. Nou om voortdurend te vernuwe, is dit nodig dat ons lewe asof Jesus Christus ons nuut gemaak het. Ons moet lewe asof Jesus Christus ons verlosser is en dat hy vir ons 'n tweede kans gegee het om te lewe. James Ford het gesê, "The thankful heart opens our eyes to a multitude of blessings that continually surrounds us." Om 'n nuwe mens te wees is om die seëninge rondom ons raak te sien en vir die Here te dank daarvoor. Nou ek wil vandag vir ons uitdaag dat ons 'n oomblik stil word en wonder wat dit vir jou beteken dat Jesus vir jou 'n nuwe identiteit gegee het met sy kruisiging, dood en opstanding. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons so oneindig lief het. Dankie dat U vir ons sondes aan die kruis kom sterf het. Dankie dat U ons lewe opnuut kom maak het deur U kruisiging, dood en opstanding. Here, ek vra dat U ons sal help om vandag te lewe met 'n nuwe mentaliteit, om die seëninge rondom ons raak te sien en om te lewe as nuwe mense. Ons identiteit gewortel is in U, Here. Here, help ons dat ons na die wêreld sal kyk deur U oë. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie vir vandag se saamreis. Gaan loer gerus na ons webtuiste by www.stellenberg.co.za om op hoogte te bly van ons gemeentestories en aktiwiteite. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.